Goeiedag, ek is Gerard van die kerk saam met jou op reis deur die Bybel in 1 jaar. Vandag lees ons Markus 12, vers 41 tot 44. 'n Baie kort gedeelte, maar 'n bekende verhaal van die arm weduwee se offergawe in die tempel. En ons sien hier nogal 'n diep boodskap, naamlik dat 'n ware offer en geloof nie gemeet word aan die bedrag nie, maar aan die hart waarmee dit gegee word. Nou, net so vinnig oorsigtelik sien ons dat Jesus sit by die tempelskatkis en kyk hoe mense geld daarin gooi. Baie rykes gee baie geld, maar arm weduwee gooi net 2 klein muntstukkies in, feitelik niks werd nie. Jesus roep sy disippels en sê vir hulle dat sy meer gegee het as almal, want sy het alles gegee wat sy gehad het om van te lewe. Nou net in gedagte voor ons die stuk bietjie sien wat kan ek en jy daaruit leer. Volgens bronne wat ek nagelees het, sien ek dat 128 van die muntstukke wat die weduwee gegee het 1 dag se loon van 'n arbeider uitgemaak. 128, so dit wys hoe klein is die bedrag wat sy gegee het. So 'n paar gedagtes hier rondom. Ek sien iets van dat vir die Here is opregtheid van die hart belangriker as uiterlike rykdom. Die weduwee het met opregtheid en vertroue in God gegee, terwyl ander uit hulle oorvloed uitgegee het sonder noodwendige werklike opoffering. Ons sien ook iets hier van ware geloof vra vertroue in God se voorsiening. Die weduwee gee haar alles, en dit wys iets van haar afhanklikheid en van haar vertroue in God, en nie 'n vertroue op haar eie middele en vermoëns wat sy het nie. Wat vir my kosbaar is dat Jesus die motief agter haar offer sien. Jesus het nie net gekyk na hoeveel sy gegee het nie, maar na wat dit haar gekos het om te gee. God meet die opoffering en die hart waarmee gegee word, nie die bedrag nie. En ek wil nogal iets noem dat die weduwee se daad vir my 'n voorbeeld is van egte toewyding en liefde vir God. Sy hou niks terug nie, 'n diepe toewyding. En Jesus waardeer diegene wat dalk in die wêreld die minste is. Want hierdie vrou sou deur die samelewing misgekyk word. Onder die leiers sou sy niks gewees het nie. Maar Jesus hef haar op as 'n voorbeeld van geloof, want die waarde van haar gawe en van ons gawes word nie aan die bedrag gemeet nie, maar aan die gesindheid waarmee dit gegee word. Ek wil jou uitnooi om vandag saam met my net so 'n bietjie oor die volgende paar gedagtes te dink. Gee ek en jy met 'n opregte hart, of gee ons vir die vertoon? So met ander woorde, wanneer ek en jy gee, tyd, geld, hulp, doen ons dit om God te eer, of doen ons dit om erkenning van mense te kry? Die weduwee hier het nie gegee om gesien te word nie, haar geloof het haar gelei. Lees gerus Matteus 6 vers 3 tot 4, waar Jesus ons herinner, maar as jy 'n liefdesgawe gee, laat jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie. Maar ons sien ook iets hier van geloof beteken om alles aan God toe te vertrou. Vertrou ek en jy alles, ons alles, aan die Here toe. En glo ek soms so in God se voorsiening en se sorg, dat ek my geloof in God, my Vader, bo my eie sekuriteit plaas. Dink bietjie daaroor. Dink aan Spreuke 3 vers 5. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Dit is my lekker om te sien hier dat die Here kyk ook met die hart waarmee ons gee, en al is dit min, dat ons kan dink daaraan. Moenie dink omdat jy min het, dat jy nie gaan gee nie. Lukas 16 vers 10 herinner die Here ons, wie getrou is in die geringste, is ook getrou in die groot dinge. Abba Vader, kyk na my en jou hart, hoe klein dit ook al is wat ons doen. En wat vir my kosbaar is, dink bietjie daaraan. God sien wat mense miskyk. Ek en jy word dalk nie raak gesien in die wêreld nie. Ons opofferinge en ons gehoorsaamheid word dalk nie gesien of geëer hier nie.
Elke daad van geloof en liefde, selfs die wat niemand raak sien nie, sien die Here. Onthou wat in 1 Samuel 16 vers 7 staan. Die Here kyk nie na die mens wat verskoon tog, ek herhaal, die Here kyk nie na wat die mens sien nie. Die mens kyk na die uiterlike, maar die Here kyk na die hart. Ek wil jou uitnooi. Vra vandag die Heilige Gees saam met my om ons harte te deurgrond in hierdie verband. Groete en seënwense vir jou.